Michaela Roberts was 5 jaar oud toen Mosambiekse spoegkobra aan haar linkerhand gepik het. Ten spijte van vele operaties het sy die gebruik van haar middelvinger verloor. Sy moest toe met haar rechterhand leer skryf. Ek het ongeluk my venster opgeloos en toe kom die slang toe pik aan my. Da! Maar het gaan nou met jou baie beter? Goed. Jy kan nou lees en skryf. Ga jy vir ons een stukje lees? Hallo. My naam is Sis. Lees vir ons die rest daar ook. My naam is... Daan. Ek gaan jy vir ons jou naam skryf. Wag. Ge. Ge. Baie mooi, en hoe oud is jy? Dankie, Michaela.